Yes, en is er nog een episode Culture Talk Sit Down with Mac. En vandaag in die studio, zoals jullie kan zien, zit ons een OG, eenzaam upcoming female artist. Ik zit samen met Fire the Wind en samen met Jay Love in die building en in die studio. Yes, de mensen houden altijd lekkertjes. Ik like het. Lekkertjes. Zo, van jou gaan we wel? Ik is alright, bro. Ik is alright, dat is klaar. Nee, het is klaar, kunnen van hemzelf. Jay Love van jouw side? Always, met Engels praat. Wanneer ik die, hij... Ja, ik kan Afrikaans praten, ik ken het nog. Ik zit support. Ik heb als ik het zeg op de kaart, bro, ik kan dan ook zeggen, ik heb het least, die Engelse zo'n gevat voor me. Maar vanochtend heb ik niks gevat, want het is nog maandag. Het is nog maandag zo en ze hoort nog op een balance. Wat is je weekend geweest? Die zie boelen van je nou. Ja? Ja, ik was rustig. Ik was rustig, joh. Hoe was je weekend geweest? It was. Zie je als ik praat Engels? They said what it was. But anyway, als je nog geweerd hebt, dan weet je nog, maak zeker om te like, comment en subscribe to this channel. En dan gooi je zomaar een like daar en dan follow en maak zeker om te subscribe bij Fire the Wind en bij Jay Love. En jullie We need your love. YouTube accounts. Fire the Wind, ik weet van jou. Jay Love, is het Jay Love op YouTube? Op het moment niet. Oké, we gaan daar uitkomen binnenkort. En die mensen represent een van de beste studio's hier in Noordensen, man. Loyalty Records. Carolle, die hele Loyalty Squad. Big shout-out. Om in te duiken in het voor je, kun je voor net een klein intro geven voor die mensen, man. Hij wat die vier is voor je de way. Voor je de way? Ja, maar, sorry goed. Als je niet weet wie is die man. Ah, weet ik jullie wat de club met kom hier niet bij. Ik weet nooit van je. Van je the way? Of van je in dus een Yes. But anyway, I started off with, ik heb begin met filmmaking. Yes. So jullie allemaal weten ik films gemaakt, zoals Te Laat. Samen met Northern bij Productions. En dan zijn jullie kwam wat ik samen met Rowan Boysen gedaan heb. Rowan Generation. Ik heb 2019 begin ons met mijn story. En het komt bij die zanger, bij rap. Oké. Die liefde nog weer teruggekregen. So 29. Je kan zeggen, het is official coming out. Nee, ik heb al bijna gezien en hij kijkt op. Ik heb al bijna gezien van jou video's en jouw muziek is different. Dat hij lekker vibe. Die feeling is er zo. Je kan zomaar met die klappen performen, je kan met die sieren performen, met die langs die pool. Ik like het. Ik sla dus Is dat een beetje op je kop? Nee, Jay Love van jou zei, ik was een small intro. Okay, yes, everyone know me is Trey Millie, Trizler, but you guys can call me Trey Love, so it's because of him, amigo. Is het? Oké, zo, als het jouw eerste interview is. Yes. Hey, banana! Interesting story. It's a very interesting story, but I'll tell you how it happened. So, it was the PE Awards, right? Last year or the one before that? It was Last year. Okay. Then Ludachi was here, yeah. the ones was there. And I approached him there and I told him, don't stop what you're doing. And then I think we exchanged numbers. Yes. Yeah, exchanged numbers. So a week or two, he messaged me, you can sing now? And I'm like, yeah. But now something, no. I was like, wait, he's gonna ask. This was the first thing time. And then, he was now put my name in one of the groups. Started chatting there, introduced myself there. And then he was like, it was the Gold Digger. Gold Digger. Yeah, and then Short it was film. the short film. Yeah. So then I was in there and I was like, you know what, maybe this is something I want to do. That's all I can say. If you see something, take a shot. Yeah, Take and a shot. then after that, it was the music video. Kwaai. En ik hou baie van die music video. Ik like altijd, bro, toen je kon krijgen in het begin, toen zie ik zo, nee, want die man is een basketbalspeler. Ja. En hij ziet mijn hobby zijn. Hij is mijn boy. Oh, nee bro, en om dit te incorporeren in je music,
soos ek sê, gee lekker vibe af, gee altyd net so hy feeling of jy moet dit enjoy because it's a summertime, you know, as dit summer slaan, dan jy weet van jy gaan losmaak, of van jy moet ene losmaak, so, jy het nou recently begin, dus laas jaar begin die music te maak, so, sy is J-Love en sy is van Boys and Park, all the way van Boys and Park, kijk, info, but anyway, sy is een van onze female artists, ek sal nie sê sy is een rapper nie, ek sal sê sy is een singer, van sy sing, ne? Yes. Okay. Maar sy gaan seker ontspan met iets, so you never know, sneak. Die by het en J-Love van kom sing, en kom rap sy eerste was daar, but ek is nice om te sien, man, females in onze game, ons het nie baie nie, ons het nie baie nie, is een paar, en ek sê, dus kom ek sê, ek like wat ek sien, ek like wat jy doen om nog talent aan ons voor te sit, want kijk die ek is ons, hy man, ek sê ons, man, in die laaste podcast, dus sê ek saam met die aan, ons is die praters en die, ons spectate, is daar sokkers, is daar cricketers, whatever sokker, of sport die, hij moet een commentator wees. En as ek die goede post buiten kan, dan moet ons praat oor het. So ek het gesien, sy fietsen meer en denk, ek het vir myself gesê, ek moet vir jou inkry, voordat het laat is, voor die mense schedule gaan toes met die films, ek moet die mense inkry. So, jy maak nou al 2 jaar video's, music video's, hier zijn die actingen. Hoe dit gekom dat jy in die actingen kom? Wil ek weet? Ek speel ons basketbal, so Raymond het om basketbal speel saam met ons hierboor. Yes. En toe kom ek nou net so, my broer, kom help ons uit man. Ons niet iemand so om te laten wees. Ek sê, man ek is vry, ek dink op vry. Toe dit nog van die half gegroei moes. Een van jou beste rolle, wat is een van jou beste rolle wat jy gespeel het? Is net Sugar Daddy wat as jy praat Sugar Daddy, dan is Sugar Daddy die dog. Sugar Daddy, hy is die minder om... Ek laat my te laat hoor. Okay. Don't get me wrong, ek laat my te laat. Ek vraag nie, wat is die beste movie nie? Ek vraag, wat was die beste nee, dat is te laat. Wat hy is gespeel? Ons moenie laat mense die way, like, 14 tau, die mense watch die podcast, nou wat hoor wat nie iets sê van iemand. So, die movies is uit, die music is uit. En ek sien jy is ook in die movies en jy is in die music en so nou maak dit dat ons ding groei buiten kan in die movement crowd. Die PE hip-hop scene vir jou as een OG, vir jou wat nou opkom. Wat sal jy sê, like, hoe is het interesting om te sien hoe PE geëvolve het vanaf 5-6 years ago? Hoe sal jy sê? Like, jy het ons altijd music geluister, onze local music, jy is gesurround in die Boys and Park saam met 13 records, Lakvertille, Geowille, alleen is artists. So you've been in the music industry, nou was as a fan, as a supporter, maar jy weet wat was die trend, so hoe het het nou gechanged van dat 5 years, 6 years ago, since we didn't have hip-hop awards by then, we didn't have it, ons het ook klomp andere platforms now, so is it like evolving or as een soort decline? No, you guys, it's there. Because I love the way like upcoming artists is there. There's people that's been in the industry like for so long, and we as upcoming artists ask advice for the OGs, especially the OGs, like advice, and they will like give you advice. And if I don't know if you're gonna take it or you're gonna leave it. Yeah, that's important. Voor jou van jou kant wat nou. Jy is by alle events mee bro, jy is een groot supporter, als jy gaan nie performen nie, Isaac. Ja, nee. Kijk, toe ek intree hier so te dink, ek vir myself, sê jy nou, ek was nog, hoe kan ek sê, ek was weggesteek, ek het myself weggesteek en ek het myself gesê, man, moet ek inkom. Maar, ever sinds ek ingesteek het, kan ek nog vir jou sê, die groei is massive, en die movement, is net, kijk hoeveel jong mense kom op. As ons nie groei nie, dan meen die ookie sal ook net so gebly. Hulle sal net in die achtergrond gewees. En nou sien ons hulle opkom, want hulle sien wat gebeur hier buiten. Daar is plek vir ons rappers hier buiten. Daar is plek om te perform. Daar is plek vir allemaal om iets te maak van onszelf as droom by rap. So, she's
as jy praat van groei, dan moet ek sê, van korrel tot groot rotstene. Hoe los die man is van 'n korrel na 'n rotsteen toe, hy is massive growth, hy is massive growth, en al wat ek kan sê vir ons op die artists daar buite, en vir al julle wat nog die movement nou, go on, never stop, because ons mense hier buite kan, especially ons kinders, because ons wil ons future verander, nie die present time nou nie, maar die future wil ons verander. So mense wat ook kyk na jou toe nou, ja, hy wil gekry nou van die artists, hier in die movies, ja, hy wil gekry as jy loop in die straat, en iemand kom net en sê, ek het jou gesien na so, of ek het jou gesien na wat laat ek jou dink of voel. Like there is kids in the new generation Yeah. that like look up to me, because they always like approach me. And then I might say, go even Yes. aren't you that person or like a girl that always was fire and sugar daddy? I'm like, yeah. So, en hy is wat ek kan sê, dis hoekom ons sien, soos Rowan se opkom van die eerste movie wat hy gemaak het. Ons kyk Northern Bay Productions van die eerste soort story movie wat hulle gemaak het tot nou kyk ek hoe baie van hoe intens dinge lyk by Northern Bay Productions. Die sound effects wat gebruik word, die slow motions, die up close scenes, hoe ernstig julle lewe in julle rolle man. Nee, ek sal like om hy moet doen man. Ek weet nie sal ek dit reg kry nie, maar ek sal like om dit te doen. Gee vir my 'n rol. Sam Raymond sal die baie leer. Sal ons net so hom agter die kamera. So hy is die man wat almal so te sê like shit as hy nie eens weet van iemand net om te glo nie, want hy iemand wat glo. Nee, ek het al baie woord gehad met Raymond Matthies as ek kom kry by events. Hy sê altyd kom en sê ek sien wat jy doen. Net promote ek sien wat jy doen. En hy is wat van my af, ek gee my 'n groot kop man. Sien, dan nou jy die keer wat ons gemeet het. Ja, vir jou. Nou wat, net ons. Nou jy die eerste keer wat ons refresh my mind. Sien jy, ons het nog gemeet voorheen, maar ons mekaar seker gesien op die socials. Nou, jy by onder die Renike. Verkeer. Was 'n show. Ek en Jaden perform. Yes. En sien ons mekaar vir die eerste keer. Maar die hoe ons gemeet het nie, as ons mekaar ken. Mense, ek weet nie hoe om te sê nie, ek dink, dit ken my nie so reg, maar jy welcomeness gehad en ek as hy persoon, ek is op soos hy is ook. True. En toe jy meet finally te sien, nee man, hier is hy man. Ja. En ek was blij te wees. En die sien, hy is nie wat vir my, ek was excited om jou te meet, jy is excited om my te meet, nou hoe maak hy ook? Die mense wat gelukkig is op waar gaan na bed vibe artists en even dis die eerste tyd ook jou ook meet, ek jou gesien by die event as 'n loop, soos hoe ek sê, in Boys of Park en met Lackford se tournament dinge. Wat ek ook kom kry in die game, mense kan maar nou sê, ons PE artists, Northern artists, bly beklei as liefde hier. Sakke liefde hier, so ons het swart sakke vol liefde hier, en die kan swart sakke vol liefde, en die kan so, dat is ook kom ek het hulle kom meet, en dan is 'n mutual thing, 'n mutual feeling, you know, as amper soos, ek sien jou al die tyd op die movies, of op die numbers, of op die music videos, hier is die man in real life voor my. Ek dink, as ons, as mense, ek het logic vir hoe gesê, as ons areas net ken so hy, mentality dep om te sê, ek gaan betaal vir hy show man, want nowadays sê, man, ek ken hom vir J-Love, ek sien hy man rondloop, sy sing en rap, en gaan te keer, of vir jy, ek sien hy man aan die straat, is my neighbor, hoekom hulle kom so gaan nooit? Hy is rede, hoekom jy moet gaan om mense te support, so wie sal jy sê, so ver in ons Northern areas en so hy bygewoon, die mense wat kom om te kom support, grow ook so te sê. Ja, but ek sien die mense wat kom, wat actually is reg into. Ek sien ek dink die mense wat uitmis om haar te wees, weet jy wat die vibe kan wees as jy haar is. Die vibe is wat jy wil hê en die werk wat die ouens insit, jy gaan dit appreciate as jy haar. Yes, for jy gaan dit appreciate. For sure. Ons moet daar op hy vlak kom waar ons ook sê, nee man, ek wil hy man sien. Yes. Ek wil hy man sien. Hy steeds wil ek kom sien. Because hy plek van jou die Northern areas, baie draai op die rug.
Verstaan je? So, om in te komen van performances en dinge soos hy, as daar enige latest projects wat uitgang kom, wat julle besig is saam vir jou, hy ken ons nie, so droog, Oké. jy kan nie, Oké, ik ga eerst bij mij beginnen. Eerste ene, ik heb zo 2 projecten aan. En dan denk ik één samen met Karel. Wat ik ga doen, blij in jouw baan, ik ga nog komen een van die dagen. so in jou baan, Ja, dat zou goed weet. Ja, eigenlijk gaan we lekker in de Los is baan, Ja. En dan, obviously, die telen naar die landsmensen. yes. Die telen, So nou, sy is nou op die scene, Ja, sy was hier so, zij laten zien. julle features wat saam is, nou van So, afkom. okay, I will feature on how to, so obviously. But we're working together. So, okay, wat ik wil zeggen is net, ik try om te investeren in mensen wat talent heeft. En ik wil als jij dat hebt en je wil uitkomen, je kan mij approachen. Zie niet, ik zal je enige tijd helpen. So, China, it's gonna have 4 tracks that's gonna come out. It's gonna be a Singles, of net so een volle EP dan. Yeah, we're gonna drop an EP for Yes. First it's gonna be an EP. Ek kan nie wag. It's gonna be massive. You have it Simply called J-Love. simply called J-Love of net J-Love. J-Love. Okay, so J-Love. die EP se naam is J-Love. Ja. So nou gaan ons nou sien die eerste body of work wat kom vanaf J-Love. Ek het die features, die stem, ek het gehoor auto beetje bekom met vrienden se record. Toe ek vra, ek sien hy gaan kom record op die samen van julle. So jong my bro, onze vrouwmensen step op. Because haar loyalty records het like, haar kom net vrouwmensen om te recorden. Shout out to KVB of wat net hits maken so. As net hits wat uitkom met loyalty records se studio uit my bro. So, ek gaan het weer sê, big shout out to hy man. Ek sal like om jy na die hele team te bring hulle. That would be lovely. Kom met die Ja. hele team, die tafel En een loyalty is bring. die tafel is groot. Miskien nog iemand uit van studio. Ja. Gaan ons aan 'n betere plek gaan sit Dat weer. is een andere leerkind op. Ja, because jy sien my man is baie ander. Weet dit ons het die voor staan nou die daar almal kap vir my aan, almal kap vir game time en ons is 3 wat saam staan. But jy hoor die oud sebo, ja wat sebo wanneer wat music wise, jy ken hom as Savandri, ken hom as Savandri. Jy ken nie net dis man wat iets maar hy het hom plek weet, hy het hom studio weet so. Hoe lang werk jy nou al met hom nou? Ja, na ander mense toe gaan. Lachford, ik is oké, die story is zoals die. Maar kijk mos, zo, ik heb met Lachford gepraat. Ik zei van Lachford, ja, maar ik heb een nummer wat ik zeker in school geschreven heb. En ik zei van hem, ik wil net die nummer maken. Ik wil net die nummer gaan maken. En ik ga het toen eigenlijk ronddoen. En hij zei, nee man, jij niet een beatmaker. Ik heb die eigen jou. Ik zei, hij vat me toe aan en zijn waanderen toe en ik kom toe aan. Ik en zijn waanderen toe bezig. Dat is nog 2019 voor mij. Yes. Toen maak hij man voor mij die beat. En ik leer toe die track. En een funny ding is, je nacht loop Jaden naar daar en hij is op aan Ja, hem. shout-out Jaden, En ik ja. zei met Jaden, ik hoor je kan zingen man. Die man zei, je kan zingen. Ik zei, ja. Ik zei, mijn broer, ik zing niet, maar ik is hopeloos. Ik kan niet die nummer zingen, man. Zij heeft mij die zingen, man. Man. Ik zei, nee. Ik zei, nee. Ik geef het niet veel. Ik zei, nee. Van ik daar, gooi jij, man. Mijn broer, toen ik klaar was, dus ik zo je. Ik denk, hier is mijn nummer. Ik heb nog daar. Is by die regte plek ook so. Maar die dingen die, als je iets begint, ga niet opkomen. It's like an addiction. Ja, dus hij toe. Ik heb gedacht, ik ga hier gaan weer maken. Verstaan je? Ek wil net sê met doen. Je wilt te veel. Ja, je wilt bezig blijven. You but that's what you dit maak hoe active man. En ek kan nie uitsien vir die RC hip-hop awards soos ek sê wat gaan opkom nou. Ek kan nie wag vir die submissions hoe mee submit, waarmee hoe goed is submit. Die polls wat moet uitkom, laat hulle landen, laat ons kan vote. Yes. Die mense om weer te gaan. Yes. So, sê binnekort gaan ons uitvind, wat gaan vir wat met die hip-hop awards, excitement is hoog. Ik wacht mezelf en ik moet Ja, raak mee bro. Jo, julle sal nie verstaan nie. As amper soos ons weet, daar groot dinge happen met die hip-hop awards. Dus ek kom, allemaal wie nou wil op die baantjie spring, kom support nou. Ja. Because as die derde ene nou al, want het min support gehad met die eerste ene.
Die tweede ene seer deur gekom. Die derde ene is epic, massive, ek sien uit vir dit. As daar enige dinge wat julle miskien vir die jongelinge hier daar buitekant, like, ek gaan begin by jou, want jy is nog aan hy van die youth kyk op na jou. So as jy nie 'n goeie voorbeeld gaan wees, hy moet so uiteindelik nog afdryf. So, hoe sal jy vir hulle, like, motivate, like, don't keep what you're doing. ja, Chase your dreams. Change your dreams into reality. nee, hundreds, ek sal nie, ek gaan vir jou drome, nou met ou wat, en hoe het nou die dag gesê, regardless jou situation, waar jy groot geraak het, wat se ding jy nou deur gaan, jy het nie geld nie, like something, jy die koopmunt nie, gaan soek vir mense op, because ek sê, as jy allemaal wat gaan sê, ek vraag soveel nie, sê, as hy nie gaan sê, nie is ernstig, soos van jou gesê, kom na hom toe, hy sal even sê, ja, kom na my toe, ek sal jou help, jy weet hoe kom sal die mense altyd dink, ek gaan altyd saadje mee, jy weet nie, Kijk, als ik nog moet praten met die jongens, dan zal ik ook veel zien. Kijk, baie van ons, ik mezelf het gesit op mijn droom. Nee? Die opportunity is daar als je praat met de rechte mensen. So, jy moet jezelf niet net choice nie, maar jy moet jezelf blootstellen aan dit. En als moet niet bang is om te sê jy doen het ding. Moet nie aan jou kamer hê en dan kom jy nie uit nie. Daar is baie rappers daar buitekant. En as jy gaan nooit weet jou chommy is 'n rapper. Jy weet nooit miskien is julle twee 'n groep. Maar kom uit, sê iemand, hy ene ken dalk iemand dat iemand ken, wat nog iemand ken, wat jou kan vat tot daar waar jy wil wees. So, gaan haal die drome. Ek wil julle sien nie, ek wil julle almal hier buite sien. ja, hy sê, ek het net waar gaan sê, ek wil nie alle promoters nie, ek soek nog mense, wat ek ken, die skill leren, binnenkort ga je ook zien, ik ga niks nou zien, wat zij gaan binnenkort, dan ga je ook zien op content, je gaat niet weten wie is het die, waar komt ze en die, maar ons het gezet met het. So, we gaan binnenkort nog een segment dit, van nieuws, hip-hop nieuws, maar zo female waar het gaan liggen, dat is al wat ik ga zeggen. Jullie gaan watch voor dit. Ik wil niet al ene zien, man. Ik ken nie net al even. Dus met andere mensen, het zoals moet grow, zo hij wat voor je zegt, chase your dreams. Ik werk nu 8 jaar, 9 jaar in die boek. Maar ik heb gezet met mijn ideeën. En mezelf gevraagd, ja, ga ik het kunnen execute? Want dan, ik heb nog eens even zo gehad. Ja, nooit meer even zo gehad. Dat komt ook nog. Die ding wat ik laatst gepost heb van die PGQ Content Creators Awards, it's still coming, but not now, because dingen moet degelijk, want je hebt die goed in je hoofd, als iemand op, ze is net zo TikTok live constant, klomp mensen naar boksen, zo als je daar gaan uitzet, gaan zetten uit, JB Lene, yes, gaan zetten uit op TikTok, en hij is waar Owen sometimes zit, you know, hij is mijn plek van enjoyment. TikTok voor mij, wat ik doe is zo, die radio station om onze muziek te spelen. Nee, toch is net van ons terug naar die BFM 107.9, die waar je request in zit. Onze schoolpeakers spelen niet op. Onze schoolpeakers spelen niet op. Hij is goed te waar gehoord, al zijn muziek spelen. Zo, hij is het paar goed te wat gemaakt dat ons die platform zit wat ons zit vandaag. Om onze loco, om jouw muziek te spelen, om muziek te spelen, om één te spelen wat nou kan je gaan zo. Zit die heel goed aan, ik jou niet betaal zoals radio eerste rivieren, maar geef je het liefst jouw muziek spelen buitenkant. Zo, maak aan wat jullie gaan, kijk die ding wat jullie doen, als je het ding wat ik weet, dat is het ding wat tijd vat. Niet allemaal raak succesvol en popular en famous, zonder instant. Maar als je werkt towards het, als je mensen support system hebt, als je een crew hebt, if you want something, you always obviously, zoals dat die werken, dan ga je zien moest nog, dan gaan vruchten dragen. Maar voor mij, van je way, say love, ja, veel als je prosper, nog veel meer als je kan, maar je helpt nog veel meer mensen waar je kan zeggen. Kan ik iets zeggen? Je kan, je mag maar, je Ik wil net zeggen, baie van ons denk dingen kan niet gebeuren. Maar jy moet glo in jezelf en jou ability. Jy kyk na, kom ons topical voorbeeld, Ali, die ding die was
Hier is nie. Dit is allemaal. Hy is jou, maar hy dan glo homself. Yes. Hy is nie bang nie. Hy kom uit. Jy nie om hy te hê, jy moet net die positief kant sien en jy moet nie laat mense jou afdruk nie, want mense gaan nie wil hê jy moet daar uitkom. So jou belief is wat jou haar gaan vat. Ek het nie geglo gaan ons tyd so gou kan vat soos ek gevat. Maar ek het myself gesê ek wil by volgende jaar wil ek op stages. Op hoeveel stages jy al performen? Nou, ek dink ek het nou omtrent 8, 9. En is groot stages. Ja. Het was voor mij. Ik heb iets gedaan. Die triple is performance op heel erg hard geweest. Die triple is. Lazer. Damn. Dat is mijn fans performance. Fire away, J-Love. Dankie dat jullie kon uitkomen steken bij de Kaatse Talk. Zodat met ik apprecieer die boek grootlijk zijn. Maar ik zeker next time met jullie komen. Dan die hele crew. Als je niet geweer hebt, maar zeker ze weer het nou en like, comment en subscribe. Maak zeker mijn next episode uit het check. Ik is Make the Promoter en ik zit samen met Fire en J-Love. Thanks for popping in. Stay blessed. Let's go.